Daar is my share. Is daar nog iemand wat wil join dat ek dit sien? Okay. Right, dat ek hom net groter maak. Hierso. Right, slideshow. Okay, vanmôre ons het laasweek gepraat oor hoe om deur die Gees te lewe en deur die Gees te wandel. So hierdie is vir my die 4de dimensie waarin ons kan lewe en wandel. Daar's 'n ander dimensie wat baie makliker is as die gewone lewe waarin ons gewoond is. Ons is so gewoond hierso in hierdie 3 dimensies lewe en wandel dat ons vergeet baie keer, daar is 'n ander dimensie en dis die geesdimensie. Dis die dimensie wat ek nog my hele lewe navors, my geestelike lewe navors en oordink en bestudeer en want dit het altyd by my gekom, daar moet iets anders wees wat groter is as die normale. Wanneer ek praat oor die Gees, wanneer ek praat oor die hemel, wanneer ek praat oor die geestelike dinge, daar moet iets anders wees as net hierdie gewone. En ek glo dit is wanneer mens wedergebore word, dan gaan jy in die geesdimensie, jy gaan in 'n nuwe dimensie. En ons moet meer leer en uitvind oor hierdie 4de dimensie, hierdie geestesdimensie. Ek het laas Sondag vir u gesê dat Reinhard Bonke, baie groot evangelis het eendag gesê, hy sê, as jy in vlakwater is, dan swem jy in die modder. So vlakwater is baie, jy val vas in die modder. Hy sê, maar as die water diep is, dan as jy in die diep water ingaan, dan dra die gewig, die water jou gewig. En jy word lig, jy het geen gewig nie, dit is baie maklik om te float, as jy weet hoe. Maar 'n mens moet weet hoe, en dis waaroor ek vanmôre wil praat. Ontdek jou gees, die geesdimensie, die gees wat in jou woon, die gees van Christus, en wandel daarin. Okay, so dit begin by 'n geestelike geboorte, ekskuus vir die Engels, maar ek het die Engelse Bybel weer vanmôre hierso, omdat dit vir my partykeer net bietjie meer wysheid na vore bring. Hy sê, Jesus het met 'n man gepraat en vir hom gesê, en hierdie man se naam was Nikodemus, hy was die hoof van die sinagoge, en Jesus antwoord hom en sê vir hom, verily, verily, nou as Jesus sê verily, verily, dan moet jy luister wat hy sê, want hy lê klem op dit wat hy wil sê. I say unto thee, except a man be born again. Nou daai born again in die Grieks beteken om van bo af gebore te word, uit die geestesdimensie, uit die hemel, 'n tweede keer gebore te word. As jy nie daai tweede geboorte het nie, het hy vir hierdie man gesê, you cannot see the kingdom of God. En die kingdom of God, die koninkryk van God, is daai geesdimensie waarin ons kan beweeg. En dit is die dimensie wat Jesus kom aankondig het. Gaan kyk net, wat het hy gepreek en wat het hy gedoen toe hy op aarde gekom het. So Nikodemus sê toe vir hom, nou maar hoe is dit moontlik? Hoe kan 'n mens as jy oud is, weer in jou ma se skoot ingaan en weer gebore word? So hy het gedink so wat ons altyd dink in hierdie 3 dimensies wat ons leef. Hoe is hierdie dinge moontlik? Hoe is die 4de dimensie moontlik? En Jesus verduidelik toe vir hom en hy sê, verily, verily, hy sê dit weer, I say unto thee, except a man be born of water. Nou, hierdie water beteken, almal van ons het deur water in hierdie wêreld ingekom. Toe die water breek, is ons fisies gebore uit 'n vrou uit. Niemand van ons het uit die ruimte uitgekom, soos wat baie mense glo en sê dat ons is deur aliens hier gekom. Nee, ons is ons het 'n ma en 'n pa, en ons is deur hulle gebore. Maar hy praat van 'n ander geboorte, hy sê, and of the spirit.
he cannot enter the kingdom of God. So daar's twee geboortes. Nou hierdie born of water kan ook beteken gebore uit die woord en die gees. Want dan kom jy in hierdie vierde dimensie, in die dimensie van die koninkryk van God. Want hy sê, that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Sien, hier verduidelik hy dit baie duidelik, daar's 'n vleeslike geboorte, en dan is daar 'n geestelike geboorte. So as jy in die geesdimensie wil leef en wil heers, dan moet jy deur die gees, deur God se gees, weergebore word. Daai gees is met 'n hoofletter. En toe sê Nikodemus vir my, was 'n geestelike leier, maar hy verstaan dit nie. Hy sê, hoe is dit moontlik? Hoe kan hierdie dinge gebeur? En Jesus sê vir hom, jy is die master of Israel en jy weet nie is hierdie dinge nie. Besef jy nie, daar's 'n vleeslike dimensie en 'n geestelike dimensie. Jy sien, dis waar ons die onderskeid moet maak. En dan sê hy weer, verily, verily, I say unto thee, we speak that we do not know. Hy sê, as jy praat van die gees, dan moet jy verstaan wat die gees is. And testify that we have seen and ye receive not our witness. Hy sê, ek getuig dat ek hierdie geestesdimensie, van daai geestesdimensie kom. En hy sê, en jy het nog nie daai getuienis ontvang nie. Hy sê, as ek jou van die aardse dinge vertel, sal jy my nie glo nie. Hoe sal jy glo as ek jou van die hemelse dinge vertel, van die geestelike dinge, van die geesdimensie? So, jy sien, daar's twee dimensies, en ons moet onderskei. Hy sê, and no man have ascended up into heaven. Hy sê, jy moet in die gees inkom, but he that came down from heaven, so dit is Christus, even the Son of Man, which is in heaven. Nou hy sê, ek kom uit 'n plek uit 'n geesdimensie, 'n ander dimensie wat jy nie verstaan nie, Nikodemus, en daai dimensie is die hemel, dis die geesdimensie. En ek is die seun van die mens, en ek kom uit daai dimensie uit. En hy sê, ek leef in daai dimensie. Terwyl hy op aarde is, hy sê, Son of Man, which is in heaven. Hy sê, al is ek hier by jou, in die fisiese, is ek ook in die hemel, leef ek in die geesdimensie. Sien, daai twee dimensies, en daai verstaan ons nie baie mooi nie, want dit klink vir ons spookerig. Hoe kan 'n mens in 'n geesdimensie leef? Hoe kan jy in 'n vierde dimensie leef wat jy nie verstaan nie? En dis wat die woord vir ons probeer verduidelik, en wat Paulus ook vir ons probeer verduidelik. Paulus kom in Romeine 7 en hy praat van twee wette, 'n vleeslike wet en 'n geestelike wet. Nou in Romeine 7 het Paulus ook gesukkel met goed, met hierdie tweeledigheid van, ek is hier in die vlees, en ek wil graag die goeie doen, maar ek vind dat it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. Okay, so hy sê, daar's 'n ander wet in my. I find then a law, when I would do good, evil is present with me. So dis daai vleeslikheid, wat altyd die verkeerde wil doen, wat soos die ou Adam wil leef. Dan sê hy, for I delight in the law of God after the inward man. Nou wat is die inward man? Dis jou geestelike mens. Hy sê, maar ek verbly my in die wet van God, hierdie tweede wet. Die eerste wet is die wet van die vlees, wat as ek goed wil doen, dan is die sonde by my. En dan sê hy, for I delight in the law of God after the inward man. Dus daai inward man, daai geestelike mens, wat u meer van moet leer, en wat ek meer van moet leer, en wat ek so begeerig is om te leer, want as jy in daai dimensie beweeg, is jy in die diep water. Dis die water wat jou dra, dis die gees wat jou dra. Jy spook en spartel nie meer hier in jou eie krag, in jou eie vlees nie. Hy sê, but I saw another law in my members. Jou members is jou liggaam. Warring, hy maak oorlog against the law of my mind. Nou kyk daai na die woordjie mind, want ek gaan nou vir u verduidelik wat is 'n mens se mind. And bringing me into captivity to the law of sin,
which is in my members. Hy sê ek het hierdie twee wette, die wet van my mind en die wet van my liggaam. En my mind is waar die geesdimensie is. Hy sê, maar ek kan nie doen wat ek wil nie, want hierdie twee beklei teen mekaar. En Paulus het in Galasiërs ook daarvan gepraat. Hy sê, die vlees staan teenoor die gees, en julle kan nie doen wat julle wil nie, want die vlees probeer die gees oorheers, en die gees probeer die vlees oorheers. Dis daai twee wette wat in my stryd voer. En ek kan nie doen wat ek wil nie, want hierdie twee beklei. Hy sê, oh wretched man that I am. Hy sê, hy kry hom bietjie jammer. Hy sê, who shall deliver me from the body of death? En dan verwys hy na hierdie vleeslikheid wat nog beklei teen die dinge van die gees. Hy sê, wie sal my verlos van hierdie liggaam van die dood? Nou daai beeldjie wat hy hier gebruik van die body of death. Onthou Paulus het geleef in die Romeinse tyd, toe die Romeine geregeer het. En wat hulle gedoen het is, as jy moord pleeg, dan vat hulle daai dooie lijk, as hulle jou vang, dan bind hulle daai lijk aan jou met kettings, en dan loop jy so ver soos jy gaan, is daai lijk by jou, en daai lijk ontbind, en dit was die straf, totdat daai ontbinding ook pes oor jou bring. Dis hoe hulle jou gestraf het, dis wreed. En wat Paulus gebruik hierdie beeld, hy sê ek is in die gees 'n nuwe mens, die God woon in my, maar hier is hierdie liggaam van die dood, wat aan my vasgemaak is. Hoe gaan ek loskom daarvan? En dan sê hy in die volgende vers, I thank God through Jesus Christ our Lord. So when with the mind I myself serve the law of God, but the flesh the law of sin. Hy sê daar is verlossing deur Jesus Christus van hierdie liggaam van die dood om dit te oorkom. En dan gaan hy nou ek wil net vir julle verduidelik. Ons het verlede week ook daaroor gepraat. Ek verwys hier na 'n double-minded man. Nou waar is 'n mens se mind? Okay, ons het gesê die hart het 4 kamers. Hy het fisies 4 kamers, maar in die gees ook. Want die woord, die Hebreëse woord vir hart is the seat of your emotions. Was nie net jou emosies nie. Daar is jou gedagtes. Die Bybel praat van die gedagtes van ons hart, die emosies. Dis die seat of our emotions, dis waar ons emosies is. Ons imagination, ons het daaroor ook gepraat, en ons consciousness, daai gewete wat jou veroordeel en wat jou skuldig laat voel. Dis die boom van goed en kwaad, wat die Here nooit wou gehad het ons moet hê nie. So baie mense, of meeste mense, leef uit hierdie deel uit. Dis die ou Adam. Dis daai vlees van jou wat nog steeds jou besluite wil neem. Jy sit op die troon van jou hart, jy regeer, en jy doen dinge soos jy wil. Okay? So, dan kom ons by die mind. Die mind is nie hierdie nie. Ons praat baie keer en sê ons, I made up my mind. Ek het my mind opgemaak. Of ons praat van 'n double mind. Die Bybel verwys in Jakobus 1 vers 8. Hy sê, a double-minded man is unstable in all his ways. Want jy weet nie wat moet jy kies, hierdie een of hierdie een, die spirit, die 4de dimensie. Want hierso is dit die gees van God, die Heilige Gees, wat jou wil lei, en wat jou geestelike mind wil lei. Nou, 4 in die getal van, in Hebreëus, 4 beteken slaverny. So, as jy nog in hierdie, deur jou eie hart wil regeer en wil leef, dan is jy in slawerny. 5 beteken genade. So die mind het genade gekry deur die Heilige Gees. En die Heilige Gees wil ons lei in die hele waarheid. Hy wil ons lei. Die Heilige Gees is soos daai water, daai diep water, wat die gewig wil dra, wat ons nie kan dra nie. Halleluja. Okay, so daar's 2 wette. En Paulus sê in Romeine 8 praat hy daarvan. Hy sê, therefore, there is no condemnation. Daar is nie meer veroordeling. To them which are in Christ Jesus. So as jy in Christus leef,
who walk not after the flesh, but after the spirit. Okay, so die voorwaarde is, daar is geen veroordeling meer vir jou nie. Jy hoef nie meer skuldig te voel in jou gewete nie, want die wet van Christus het jou vrygemaak van die wet van sonde en die dood. En hier sê Paulus dit in vers 2, for the law of the spirit, dis die eerste wet, the law of the spirit of life in Christ Jesus has made me free, say free, from the law of sin and death. So hier's twee wette, die wet van die gees, die lewe in Christus het my vrygemaak van die wet van sonde en dood. Nou ek wil vir julle hierdie verduidelik deur 'n prentjie wat die Here dit vir my verduidelik het. Die wet van swaartekrag sê dat jy kan nie vlieg nie. Okay? So, maar daar's 'n hoër wet as dit, en die Wright broers, die ouens wat die vliegtuig ontdek het, wat die eerste vliegtuig gebou het geglo hulle kan vlieg. So, en hulle het 'n nuwe wet ontdek wat ons noem the law of lift, die wet van om gelig te word deur die ontwerp van die vliegtuig se vlerke, is daar 'n ander wet wat die wet van swaartekrag oorkom. Nou, sit ek in 'n vliegtuig, in 'n Boeing 737, lang terug, en is toe ek van die eerste paar kere wat ek gevlieg het, sit ek daar op die lughawe, en die kaptein van die vliegtuig, ons sit daar so op die aanloopbaan, ons is net voor ons opstyg, sê die kaptein, hy sê hierdie vliegtuig weeg, ek dink iets soos 39 ton, ek weet nie, ou Kiewit is vanmôre hier so op lyn, hy was op vliegtuie gewees, het hy gewerk op hulle, so hy verstaan hierdie, ek dink dit is 39, maar kom ons sê nou in die 39 ton, en hy moet omtrent 240 kilometers hardloop, voor hy kan oplig, voor hy in die lug kan gaan. En ek dink, jene, saam met al hierdie mense wat hier sit, al die bagasie, en nog die gewig van die brandstof, al daai goed, dis honderde kilos, duisende kilos, 'n ton is 1000 kilos, en hy sê 39 ton. En hierdie ding, wat net so swaar is soos 'n lokomotief, met 240 kilometers 'n uur hardloop, voordat hy kan opstyg. En skielik maak hy druk daai stok vorentoe, en daai engines, daai turbos hier aan die kant, begin teen 'n geweldige spoed, dit is 'n geweldige krag, daai turbos, en die volgende oomblik skiet ons soos 'n pyl uit 'n boog uit op daai aanloopbaan, en dit gaan al vinniger en vinniger en vinniger, en die volgende oomblik, toe oorkom ons swaartekrag, en ons is in die lug, and the law of lift, die hoër wet, het die laer wet van swaartekrag oorkom. En dis wat die Here toe vir my sê, toe ek so opstyg, en dit is so lekker as jy in die lug opstyg, voel of jou maag nog daaronder is, maar hier gaan jy op in die lug. Dis so wonderlik, die krag van lift het jou opgelig, en nou is jy vry soos 'n voël. En dis wat, toe kom hierdie vers na my toe, die law, die wet van die gees in die lewe in Christus Jesus, het my vrygemaak, halleluja, van die wet van sonde en dood. Want sonde en dood is die wet wat op my oorheers het, dis swaartekrag. En die swaartekrag wil ons altyd onderhou op hierdie aarde, net gewone mense, net gewone ou Adam. Maar die Bybel sê, die nuwe lewe in Christus, die wet van die lewe in Christus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Die dag toe ek wedergebore word, is ek vry van hierdie swaartekrag wat my altyd wil terugkeer. En baie keer, want ons leef nog in daai swaartekrag, ons leef nog op hierdie aarde, maar daar's 'n ander dimensie, en dis wat ek by u wil tuisbring, die wet van die gees in die lewe. Kyk wat sê hy, for what the law could not do, hy praat van hierdie ou wet, in that it was weak through the flesh, so die vlees is swak. God sending his own son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned the sin in the flesh. So hy daai wet van die sonde en die dood kom veroordeel en tot niet maak. Hy sê that the righteousness of the law might be fulfilled in us,
who walk not after the flesh. Hier kom dit. Wat nie nog meer in hierdie swaartekrag wil loop nie, but walk after the spirit. Ja, kom uit die swaartekrag. Daar is 'n ander dimensie waar dit makliker is om in die gees te lewe, want die wet van die gees, van die Heilige Gees in die lewe in Christus het ons vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Laat daai wet van die Heilige Gees jou lewe oorheers, dat hy deur jou begin leef, Christus in ons begin leef en hierdie wet van sonde en dood oorheers en dat ons dan in die koninkryk van God kan lewe as heersers. Die hoër wet oorheers altyd die laer een, kanselleer die laer wet. Hy sê Romeine 8 vers, for they that are after the flesh, do mind the things of the flesh. So jy sit nog jou mind, daai nommer 5 van jou is nog op die vleeslike dinge. But they that after the spirit, the things of the spirit. So jy bedink geestelike dinge, nie meer, hy sê for to be carnally, dit is vleeslik, minded is death, but to be spiritual minded is life and peace. Sê, wat is dit? Ons soek lewe, ons soek vrede, die vrede van God wat alles heel maak. Hierdie peace beteken, jy is heeltemal heel, as ons leef na die gees. So jy het 'n keuse, because the carnal mind is enmity against God. So hy sê die vlees is eintlik altyd teen God. For it is not subject to the law of God, neither it can be. So dit help nie om te sê, ek ontken die wet van swaartekrag en jy klim op 'n gebou en sê, maar die Here gaan my beskerm en spring daar af nie. Jy moet wysheid gebruik, want dis die gees van die lewe in Christus wat ons oorwinning gee. Hy sê, so then, they that are in the flesh cannot please God. Hoe kan ons God gelukkig hou? Hy sê, but ye are not in the flesh, but in the spirit. So hy sê, julle is julle wandel nie volgens daai ou wet nie, maar deur die gees. So that if so be that the spirit of God dwell in you, so as die gees in my leef, now if any man have no spirit, not the spirit of Christ, he is none of his. So as die gees nie in jou lewe nie, as die Heilige Gees en Jesus nie letterlik in jou gees lewe nie, dan is jy nie deel van hom, dan is jy nog deel van die ou Adam. And if Christ be in you, the body is dead. So jy altyd kan nie leef nie. The body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. Dis daai vryheid, daai nuwe wet van die lewe in Christus, wat ons vrygemaak het, wat maak dat ons heers in hierdie lewe. So ek wil net vir u hierdie prentjie weer wys. Hier is die double-minded man, né? Hy sê, as jy nog double-mind het, daai ding, hy dink altyd, moet ek deur die gees lewe of moet ek deur die vlees lewe? Nee, moenie double-minded wees nie, want hy sê, jy is onstabiel in al jou weë. Wat is jou stabiliteit? Hier is die Hebreëse woord vir hart, is lep. Nou daai het ek vir u gesê, die L is die herderstaf en die B is Christus. Die B is die tweede letter in die Hebreëus wat beteken Christus Jesus, die skepper van alles, die verlosser van alles, die een wat gekom het om ons vry te maak, en hy het vir ons die Heilige Gees gegee, want hy sê, ek gaan weg. Hy sê in Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, dis die Gees van die waarheid, sal hy julle lei, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Nou, hoe werk dit in die praktyk? Hoe werk dit in die praktyk? In die eerste plek, die ek moet afklim van die troon van my hart. Ek moet myself verloon, het Christus gesê, en ek moet my vlees kruisig, want as jy hierso bly lewe, jy gaan lewe, maar jy gaan nie lekker leef nie, jy gaan altyd struggle, altyd sukkel, want jy soos daai ou wat in die modder probeer swem, in die vlak water. En ekskuus, ek
Ek is ook baie keer skuldig daaraan dat ek nog aan myself 'n oplossing soek en myself dinge wil doen. Maar nee, hy sê dat die Heilige Gees, hy is die helper, die een wat gekom het om saam met ons die pad te loop, wat ons kan wys hoe om dinge te doen. En dis nie net in die geesdimensie, dis nie net, maar dis ook hier op hierdie aarde. Die Heilige Gees kan jou help met enige iets, maar jy moet hom net vra. Jy moet hom net vra, hy is die helper. Vra hom, en dan word jy stil, en dan luister jy. En hy sal jou lei, want hy is 'n herder, dis sy werk. Die Heilige Gees is die herder. Hy het gekom om ons in die plek van Jesus te lei. Nou ek het baie keer al gedink, jy weet die disippels was dan baie gelukkig, dat hulle saam met Jesus kon loop en sien hoe leef 'n mens in die koninkryk van God en al hierdie wonderwerke wat hulle gesien het en al hierdie bonatuurlike goed, loop op die water en die vat 5 brode en 3 visse en voed 20,000 mense, al daai goed, wek die dooies op. Dit is die dinge van die geesdimensie. En moenie laat ons altyd hier onder hierdie kombers, hier in hierdie swaartekrag leef nie. Weet, daar is 'n ander dimensie en dis wat ek wil tuisbring by u. Dis wat ek u wil leer, dis wat die Here my geleer het. En ek wil dit so graag met u deel, dat u ook kan begin leef, regtig leef deur die Gees. Want dis wanneer die water van God se Gees jou dra. Halleluja. En dis wanneer jy nie meer spook en spartel in jou eie krag nie. Ek wil vanmôre vir u vra, gee oor. Gee oor. Gee oor aan die Heilige Gees. Kom vanmôre en sê, Here, ek gee oor. Ek hands op. Ek wil nie meer in my eie krag leef nie. Ek wil nie meer in my eie krag stoei en sukkel en probeer nie. Ek wil in oorwinning leef. Ek vertrou u, Here. My gees is alreeds wedergebore, as alreeds in my die vrede van God, die nuwe geboorte. My gees is nuut gemaak. Laat nou toe dat die Heilige Gees jou van die gees van binne af lei om op hierdie aarde te heers as 'n oorwinnaar. Want ons is konings. Ons behoort aan die koninkryk van God. Ons kan wandel in oorwinning. Ons kan heers oor sonde, ons kan heers oor siekte, ons kan heers oor probleme, ons kan heers oor al hierdie dinge. Nou preek ek vir myself, want baie keer, dan sit ek nog in daai vliegtuig op die aanloopbaan. Ons is nog op die aanloopbaan, ons is nog nie in die lug nie. Maar daar's 'n turbo, die Heilige Gees is daai turbos, die geesdimensie. As jy oorgee daarin, dan ontdek jy 'n nuwe lewe, 'n nuwe plek, 'n plek waar alles moontlik is, waar God regeer en waar God in beheer is en waar die Skepper in beheer is en waar alle dinge moontlik is. Ek wil vanmôre vir sê, Jesus het gesê vir een wat glo, is alle dinge moontlik. Kom ons styg op vanmôre in ons gees. Kom ons vertrou die Here dat hy ons vanmôre sal oplig soos daai vliegtuig, sodat die Heilige Gees ons uitlig uit hierdie swaartekrag uit in 'n nuwe dimensie saam met Christus Jesus te heers. Prys sy wonderlike naam. Ek gaan bid saam met u. Dankie dat u vanmôre opgekom het. Here, ons dankie vanmôre dat ons nie soos Paulus daai ou swaar liggaam van die dood, die vlees altyd hoef saam te sleep en saam te dra nie, maar dat u ons verlos het, want daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is, vir die wat in die Gees wandel. Leer ons, Here, om deur die Gees te wandel en deur die Gees te lewe en om die Heilige Gees, wat die derde persoon van die Godheid is, 'n kans te gee in ons lewe om ons te help, om te heers in hierdie lewe. Dankie daarvoor. Prys u daarvoor. Ons ontvang u Gees van die Here. Ons stel u in beheer van ons hart. Is nie meer ons gedagtes nie. Is nie meer ons emosies nie. Is nie meer ons morele wet in ons hart, ons gewete wat ons aankla nie, want ons is die geregtigheid van God in Christus Jesus.
Dis nie meer ons verbeelding wat vir ons negatiewe prentjies skep van hierdie aarde nie. Here, U het vir ons voorberei wat die oog nie gesien het, wat die oor nie gehoor het en wat nog nie in die hart van die mens opgekom het nie. En dit sê U woord, is die Gees openbaar hierdie dimensie aan ons. Gee dat ons daarin sal lewe, sal wandel, nie onder hierdie swaartekrag lewe nie, Here, maar lewe in oorwinning, die oorwinning wat U vir ons bewerkstellig het op Golgotha. In Jesus naam. Halleluja. Prys die Here. Gaan in vrede. Leef in die koninkryk van God. Jy's 'n koning, jy's 'n koningin. Jy's 'n seun en 'n dogter van die Allerhoogste God. O, prys sy naam. Jy's gebore in die Gees of uit die Gees en deur die Gees. Jy lewe nie meer in hierdie ou vlees nie. Kruisig hom en oorkom hom in Jesus naam. Amen. Baie dankie en 'n lekker dag vir julle, hoor. Ek gaan net gou die recording afsit. Okay.